Hi, baie dankie dat jy by ons inskakel vir vandag se les. Ons kyk hierdie kwartaal na die boek van die Psalms. En ons opskrif vir hierdie week se les, vir les 3 is Die Here is koning. Hierdie week se geheue teksvers vind ons in Psalm 93 vers 1. Dit lees: Die Here is koning, hy is met hoogheid bekleed. Die Here is bekleed, hy het hom met sterkte gegord. Ook staan die wereld vast, zodat het niet wankel nie. Ek lees weer, Psalm 93 vers 1. Die Here is koning, hij is met hoogheid bekleed. Die Here is gekleed, hij het om met sterkte gegord. Ook staan die wereld vast, zodat het niet wankel nie. Kom ons bid. Dank je onze Vader, voor nog een geleentheid om uw woord te openen en daaruit te leer. Ons bid die Here, asseblief, sien ons in vandagse les. Ons bid het in Jesus' naam. Amen. Maandag 15 januari, die Here is koning. Ons het in gisterse les deur Psalm 104 gelees, waar die eerste twee verse soos volg lees. Loof die Here o my siel, die Here my God. U is baie groot, met majesteit en heerlijkheid is u bekleed. Wat u self omhul met die lig soos met 'n kleed, waar die hemel uitspan soos 'n tentdoek. So sien ons die grootheid van God en sy oppermag, oppermag as koning, soos ons ook lees in Psalm 99 en vers 1. Die Here is koning, laat die volke bewe, hy troon op die geribs, laat die aarde sidder. Gaan kyk ook Psalm 93 vers 1, Psalm 96 vers 10 en Psalm 97 vers 1. Nou daar is drie hoofeienskappe van God, wat hom waardig maak om ons koning te wees, om die koning van die heelal te wees. Dit is sy skepingsmag, soos ons lees in Psalm 96 vers 5, want al die gode van die volke is afgode, maar die Here het die hemele gemaak. Ook sy verlossingsmag, soos ons lees in Psalm 33 vers 5. Hy het geregtigheid en reg lief, die aarde is vol van die goedertierenheid van die Here. En ook sy oordeelsmag, Psalm 103 vers 19, wat lees: Die Here het sy troon in die hemel gevestig en sy koninkryk heers oor alles. Daar is geen einde aan God se koningskap nie. Psalm 45 en vers 7 lees: U troon, o God, is vir ewig en altyd. Die scepter van u koninkryk is 'n regverdige scepter. Alle skepsels word geroep om God saam te loof vir sy koningskap, vir sy wonder, sy regverdige dade, soos ons lees in Psalm 103 en vers 20 tot 22. Loof die Here, sy engele, kragtige helde, wat sy woord volbring in gehoorsaamheid aan die stem van sy woord. Loof die Here al sy leerskare, sy dienaars, wat sy welbeha doen. Loof die Here al sy werke op al die plekke van sy heerskappy. Loof die Here o my siel. God word geloof en geprys vir sy koningskap, sy regverdigheid en liefde en oordeel. Toch lees ons op Psalm 74, wat daar gewonder word waarom God nie op die goddelose uitvaar met oordeel nie, waarom hulle wegkom met hulle boosheid. En ons lees Psalm 74 vers 3 tot by vers 22. Hef u voete op na die ewige pynhope. Alles het die vyand in die heiligdom verniel. U teestanders het binne in die vergaderingplek gebrul. Hy het hulle tekens as tekens gestel. Dit lyk soos wanneer iemand byle omhoog hef in 'n digte plek bome. En nou, die houtsnywerk daarvan, het hulle alles met byl en hammer stikkend geslaan. Hulle het die heiligdom aan die brand gesteek, tot die grond toe het hulle die woonplek van die naam ontheilig. Hulle het in hulle hart gesê, laat ons hulle allemaal saam onderdruk. Hulle het al die vergaderplekke van God in die land verbrand. Ons sien nie ons tekens nie, daar is geen profeet meer nie, en by ons is daar niemand wat weet hoe lang nie. Hoe lang, o God, sal die teestander smaad aandoen, sal die vyand die naam vir altyd verag,
Waarom trek jy jy hand, ja, jy rechterhand terug? Trek dit uit jy boesem, vernietig. En hierso sien ons van vers 12 af. Steeds die geloof dat God regverdig sal wees. Nogtans is God my koning van die voortyd af, wat verlossinge werk op die aarde. U het hier die sterke, die see geklief, u het die koppe van die seemonsters op die waters verbreek, u het die koppe van die Leviathan verbrysel, u het hom gegee as voedsel vir 'n volk, vir woestyndiere. U het fonteine en stroom oopgeslaan. U het fonteine en stroom oopgeslaan. U het standhoudende riviere laat opdroog. Aan u behoort die dag, aan u behoort die nag. U het hemelinge en son vasgestel. U het al die grense van die aarde bepaal, somer en winter. U het hulle geformeer. Dink hieraan. Die vyand het die Here gesmaad en 'n dwaase volk het die naam verag. Gee aan die wilde diere die siel van u tortelduif nie oor nie. Vergeet nie vir altyd die lewe van u elendiges nie. Aanskou die verbond, want die donker plekke van die land is vol woning van geweld. Laat die verdrukte nie beskaamd terugkom nie. Laat die elendige en behoeftige in land prys. Staan op, o God, verdedig u saak, dink aan die smaad wat u die hele dag aangedoen word. Toch hoor ons in die laaste verse die vertroue op God, om reg en geregtigheid te laat geskied op die einde van die dag. Daardie belofte is reeds verseël in Jesus, dat die einde van alles op hande is. Dit lees ons in 1 Korintiërs 15 en vers 20 tot vers 24. Dit lees, maar nou Christus is opgewek uit die dode, hy het die eersteling geword van die wat ontslaap het, want aangesien die dood deur 'n mens is, is die opstanding van die dode ook deur 'n mens, want soos hulle allemaal in Adam sterwe, so sal hulle ook allemaal in Christus lewend gemaak word. Maar elkeen in sy eie orde as eersteling Christus, daarna die wat aan Christus behoort en by sy koms. Daarna kom die einde wanneer hy die koninkryk aan God die Vader oorgee en hy alle heerskappy en alle gesag en mag vernietig het. Die les vra dat ons moet deur Psalm 97 lees. Gaan lees het gerus op die tyd deur. Maar in vers 10 sê dit die volgende: O liefhebbers van die Here, haat die kwaad. Is hierdie 'n uitroep vir hulle om die kwaad te haat, of is dit 'n stelling? Enige iemand wat God liefhet, haat die kwaad. Want God is liefde, en dit is hoekom ons hom liefhet. Kom ons bid. Jesus, U is ons koning en ons verlosser. Deur die Vader se liefde vir ons, het U koning van ons harte ook geword. Heers in ons asseblief, en mag U regering in ons heers. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer, God se ryke seën.